7 Januari 2012 Ethiopiese jaarboek of 16 Januari 2020 Europese jaarboek nommer -3/21/2012 in die naam van die Almagtige God, in die naam van ons moeders middel Mary, die rede om die vertrouwende diensknegte en slawe deur die Almagtige God vertroude dienaars uit te reik, is om alle supermoondhede vandag in te lig. Verenigde Arabiese Emirate, India, Duitsland, Kanada, Noorwegen, Noord-Korea, Suid-Korea, Iran, alle maatskappye wie se name en hoofstede in boodskap 8 internationale organisaties genoem is, en Wereldbank, gaan die eerste teiken om die mees vernietigende optrede, vernietiging en gesig wees beëindiging van al hul weesheid. Na die vrystelling van hierdie brief van uitvoerende bevel, sal elke maatreel wat in boodskappe aan u gesê is, 1, 2, 3, 5, 6 en 8 van krag wees sodra u daarvan in kennis gestel is, in die aangesig van die Almagtige God jou alomheid, al jou krag, bestuur met al jou mans en vrouwe onder jou bevel, en diens is geskraap en gegooi om die gesmelte in vernoeg van vuur vir ons tydbaar tydsduur. Voordat u hierdie briewe gaan lees, lees eers die woorde van die Almagtige God uit Psalms 83. Rus nie, o God, o God, wees nie stil of stil nie, want u vyande woel op, en die wat u haat, dra hul koppe hoog, hulle bedink listige planne teen u volk, en jy kan 'n samenswering gee teen diegene wat jy jou skat gemaak het. Kom saam met hulle, huil hulle, laat hulle nie meer 'n nasie wees nie. Laat Israel nie meer onthou nie. Met een gedachte het hulle saam besluit om 'n liga teen jou te maak. Die geslagte van Edom, die Ismaelite, Moabite en Hagarnes, Gebal, Ammon en Amalek, Filistea en die burgers van Tyrus, ook Asser, hul bondgenoot, almal het hulp verleen aan die nageslag van Lot, en hulle handel met hulle soos met Sisera, soos met Jabin, deur die spruit Kishon, wat oorwin is toe Midian in en Harod geval het, en soos mis in die slagveld versprei is. Maak hulle vorste soos Oreb en Seeb, maak al hulle edeles soos Seba en Talmina, want hulle het gesê, ons sal op al die weivelde van Godse mense beslag lê. Versprei hulle, o God, soos uithoring, soos kaf voor die wind, soos vuur wat deur die bos woed of vlamme wat oor die heuwels brand. Jaag hulle met u stormwind neer, en skrik hulle met u stormwind. Hoop op hulle hoof, o Heer, totdat hulle die grootheid van u naam bely. Laat hulle verwoes word, en in ewige ontsteltenis lewe. Laat hulle hul skaamte voel en vergaan. Laat hulle dan leer dat u alleen Here is, die Allerhoogste God oor die hele aarde. Terwyl u die woorde van die Almagtige God hierbo sien, wie is vandag die vyande van die Almagtige God? Dit moet duidelik wees. Jy is die aardsvyande van die Almagtige God, waarin jy 1000 keer meer is as jou voorvaders, die Amalek, die Ammons, die Filistea en Lot. Daar kan na hierdie brief verwys word as 'n uitvoerende bevel van die Almagtige God wat slawe en knegte vertrou, soos dit bekend is by alle betrokke lande in die wêreld. Ek het amper 15 jaar boodskappe gestuur wat u toekomstige bestemming en lot beïnvloed, soos u alle misdade en sondes gedoen het, wetend soos u voorouers, die Lot en Sodomiet, het al die boodskappe -1, 2, 3, 5, 6 en 8 u onvermoeid vertel, maar niks positiefs kon gesien word nie. Die boodskappe het u probeer adviseer en waarsku oor u diepgewortelde sondes. U het dit gehaat en steeds gedoen, is die gehate sonde, deur die Almagtige Godse raad en waarskuwings te verwaarloos en te oortree, leef u steeds volgens u eie wil. U het ook die wette en wil van die duivel aanvaar en beoefen. Deur hierdie verbode misdade en sondes te doen, het u nooit berou gehad en berou gehad deur voor die Almagtige God te kniel nie. Byna 2000 jaar is oorlede deur op u te wag, maar toch het jy nooit berou gehad nie. Eerder, doen en oefen u steeds die mees gehate sondes en misdade in die aangesig van die Almagtige God. Soos u goed weet, die afgelope 15 jaar, is alle boodskappe 1, 2,
3, 5, 6, 8 deur u ambassade in Addis Ababa, Ethiopië, aan u gestuur. Ek is seker jy het al die boodskappe gekry, maar jy het nog nooit gedoen soos die boodskappe jou aangeraai het nie. Inteendeel, jy het die negatieve of die teenoorgestelde manier gedoen, deur die voortdurende advies en waarskuwings van die boodskappe te verwaarloos, het u u arrogantie en haat teenoor die Almagtige God getoon. Hy het u soveel jare geduldig gewag, maar sonder enige voordeel. Al die nasies, regerings, die sogenaamde internasionale gemeenskappe, die wêreldleidende G8, G20, die Arabiese Liga, almal in die hele wêreld bo 200 lande, met al u bevolkings, en u geliefde gelowe soos katolieke, protestant, islam, esrintoïsme, hindoeïsm, en soveel gedemoniseerde gelowe en kulture wat inkubasiemasjiene van gedemoniseerde gelowe is, het byna die hele aarde se gesigte bedek en beheer. Dit is kristalhelder wat elke leek kan sien. In die afgelope 15 jaar het hierdie boodskappe u duidelik vertel wat u gedoen het, en steeds doen in die gesigte van die Almagtige God. Deur hom te verwaarloos, het u die hele wêreld bederf deur u lelikste sondes. Skuins streep u het Sodom wettig gemaak, oorspel as reg van elke menslike aard. U het die ware geloof wat die Tewahedo-orthodoxe uit alle uithoeke van die aarde vernietig het. U het die hele wêreld gedemoniseer en die gedemoniseerde wette en tradisies opgelê in elke daaglikse lewe van die menssoort. U ore, verstand en harte aanvaar altyd die vyand van die Almagtige God. Dit is die duivel. U het die opdragte en bevele van die duivel gehoorsaam sonder aarzeling. Altesaam het u die mees gehate vyand van die Almagtige God en sy seuns aanbid. Dit is die demoon. Laat ons u weer herinner dat hierdie brief wat u gaan ontvang, nie 'n boodskap is wat u kan waarsku nie. Dit is eerder 'n opdragbrief en besluite van die Almagtige God se vertroude dienaars en slawe, wat onmiddellik sal optree wanneer dit u hande bereik. Vandag is nie gister nie. Alle dinge sal verbygaan. Voordat u geskiedenis geword het, moes u uself gered het om in siel en vlees dood te wees. Sou u dit moes gebruik het teen die tyd van advies en waarskuwings. Soos u baie goed van ons weet, woon ons in Ethiopië. Alhoewel ons nie 'n kantoor of 'n leer of 'n veiligheidsapparaat het om op te tree soos u as 'n regering doen nie, maar ons het 'n mag wat nie deur u oë gesien of deur u ore gehoor word nie. Die hand van die Almagtige God wat skale meet en beoordeel, kan nie gesien word nie, maar as dit optree, kan jy dit deur die resultate ervaar. As ons praat wat ons wil sê, dan sê ons dit met sy naam, dan word dit gedoen soos ons gesê het, omdat ons vertroue en slawe en dienaars van hom het. U kan dalk bevooroordeeld wees deur ons woorde en uitvoerende bevele, as u die verwoestende en uitwisbare optrede in die gesig staar. Onthou, ons is die betroubare diensknegte van die Almagtige God. Hy het magtiging gegee, opgedra, aan ons die mag gegee om sy testamente, opdragte en besluite wat in dade geplaas moet word, uit te voer. Op grond van hierdie rou waarheid en feite, is die hele wêreld onderworpe aan ons opdragte en besluite, waarin ons namens die Almagtige God se naam uitreik. Ek glo tog dat u die manier waarop u groot geword het, u nooit positief sal kan doen nie. As u dus nalaat, of probeer belemmer of hindernis tref, moet u weet dat u nooit sonder ernstige straf sal agterbly, dat die mees vernietigende invernoop van vuur u sal verteer nie. Toe ek hierdie briewe van uitvoerende orde voorberei, het ek die Amerikaanse president Donald Trump hoor praat met die hele wêreld, vanweë sy militêre optrede en doodslag teen die Iran-generaal, het Iran ook teen maatreëls getref deur raketversterrings. Op grond van hierdie optrede het hy gesê dat die generaal 'n monster en 'n terroris is. Is dit nie verbasend om 'n ander persoon 'n monster te noem nie, maar vir my wat die arrogantste monster van ons wêreld is. Dit is waar. U, FISA en u wapens soos die Verenigde Koninkryk, Frankryk, Kanada, Duitsland en baie ander, is ongesiene massamoordenaars van monsters misdadigers.
waarom sien u jyself nie soos u ander sien nie? Onthou die optrede en straffende hande van die Almagtige God, wat binnenkort in Ethiopië gaan plaasvind, sal 'n goeie teken wees wat u sal vertel wat die volgende stap vir u sal wees. Die verwoestende, vernietigende optrede wat u gaan verteer, sal nooit in die geskiedenis van die mens omgesien word nie. Na hierdie briefverskyning sal u sien wat dit beteken. Vandag is nie gister nie. Ons het natuurlik probeer oordra wat die Almagtige God ons beveel het. Soos alle menslike soorte getuig, is die hele woorde en opdragte van die Almagtige God weggegooi en begrawe deur alle nasies, regerings, instellings, internasionale organisasies, media, perse wat alle gesigte van die aarde dek. Die hele wêreld word amper versing deur die sondes soos Sodom, oorspel en baie naamlose misdade en sondes. Alles het 'n beperkende wind. U sondes en misdade word nooit in die wêreld gesien nie. Dit oortref u voorouers wat op Noag en Sodom gewoon het. Dit is die rede waarom die Almagtige God besluit het om u te beëindig en u te begrawe in die gesmelte in vernoot van vuur. Eens en vir altyd, soos ek hierbo genoem het, 7 boodskappe is vir bykans 15 jaar uitgereik en versprei. Jy het niks anders gedoen as die tyd wat verloop het nie. U het dus u tyd van berou gemors en steeds teen die wil van die Almagtige God gestaan. U het sy woede aangesteek. Dit is duidelik dat u duur sal betaal. Die woord van die Almagtige God sê soos volg, Psalms 94, O God van wraak, wys u tog, staan op, regter van die aarde, straf die arrogante soos hulle verdien. Hoe lank sal die goddelose, o Heer, hoe lank sal die goddelose jubel? Kwaaddoeners is vol bles, spog en swaai, hulle verslaan u volk, o Heer, en verdruk u gekose nasies, hulle vermoord die weduwee en die vreemdeling en vermoord die wese sonder dood. Hulle sê, die Heere sien nie, die God van Jakob hou geen ag op nie. Let op julleself, die mees wrede mense, ou dwaase, wanneer sal jy wys wees? Is hy wat die oor nie gehoor het geplant, en hy wat gevorm die oog nie sien? Moet hy wat die nasies opdrag gee, dit nie regstel nie? Het die onderwyser van die mens om geen kennis nie? Die Heere ken die gedagtes van 'n mens, dat hulle slegs 'n windpoel is. Terwyl u die woorde van die Almagtige God sien, wat u geskaal en gemeet het, wie kan u red? Niemand. Nou gaan jy die lekkerste prys betaal wat nog nooit tevore gedoen is nie. In die boodskappe 1, 2, 3, 5, 6 en 8 is die maatreëls wat getref gaan word, duidelik geskryf. Dit is tot nou toe gestop om u tot bekering te bring. Maar jy het verwaarloos gelag en weggegooi. Alles het dus sy eie limiet. En nou word die volgende bevele en opdragte uitgereik. Beveel opdragte en besluite van die Almagtige God om diensknegte en slawe te vertrou. Dit sal effektief wees. Aangesien dit in die hande van u verteenwoordiger hier in Addis Ababa, Ethiopië aangekom het. Die openbaring van Jon 18-, lees dit vir u verwysing-, alle besluite, wat herhaaldelik aan alle betrokken lande in die berigte 1, 2, 3, 5, 6 en 8 gegee is, moet in die uitvoering gebring word. Omdat u hulle nooit as 'n advies en waarskuwing van die Almagtige God aanvaar het nie. Verder het jy verwaarloos, selfs gelag en dit as 'n vuil saak gegooi. Volg u herhaalde, demoniese dade, het u die Almagtige God se geduld getoets. Die tyd het dus aangebreek om te besluit en alle maatreëls uit te voer, soos in alle boodskappe gesê is. Dit is die rede. Ons die betroubare diensknegte en slawe van die Almagtige God het hierdie opdrag en bevele uitgevoer om in werking te tree. Die belangrikste tekens vir lande wat binnenkort die straf van die Almagtige God gaan hanteer, is soos volg die FSA, die Verenigde Koninkryk, China, Frankryk, Duitsland, Kanada, Saud-Arabië, Rusland, Egypt, India, Noord-Korea, Pakistan, Poland, Romania, Bulgaria, Vietnam, Verenigde Arabiese Emirate, Australië, Japan, Iran, Israel, Switserland, Spanje, België, Suid-Korea, Oostria, Oekraïne, Noord-Ierland, Sweden, Finland,
Brazil, Nusland, Turk, Indien, Velia, Suid-Afrika, Italië het die lande of state wat massavernietigingswapens opgebou het, soos kern, neutron, chemiese, biologiese en ook swaar konvensionele massavernietigingsbomme, sal primêre teikens wees. Wie is hier die state? Een skuins streep Verenigde State van Amerika, hier die land waarin elke persoon, in elke uithoek van die wêreld haar ken, sy is die meeste en die eerste nasie wat teen die woorde, wil, bevele en opdragte van die almagtige God van die begin van haar skepings as 'n staat. Sa word gesien as die leier of polisie van die hele wêreldstate. Dit is waar dat sy bykans God is vir alle lande in die wêreld. Sy het die wêreld vernietig deur die wil van demoonskuins streep duivel op te lê. Sy doen nog steeds en dwing ook die res van die lande in die hele wêreld om soos volg te volg. Vir bykans 200 jaar is sy veroordeel. In die afgelope 15 jaar is sy herhaaldelik vertel van haar ongesiene sondes en misdade van massavernietiging. In elke wêreldstaat het sy haar marionetregerings geïnstalleer. Sy is die ma van oorloë, egbreek, Sodom. Elke state van die wêreld gewillig of kragtig het en doen wat sy beveel hom so in al haar toestand kap, tyd die volgende aksies sal geneem word. Die Senaat, die Kongres met al hul verteenwoordigers, die sogenaamde Republikeine en Demokrate, die Trump-administrasie met al sy goed, alle gewapende magte wat haar belang dien, alle veiligheidsapparate soos CIA, FBI, NSK, alle kuswagte, alle militêre basisse met in sy grens en aan boord van alle installasies van poste vir intelligensie insamelings, alle oorlogskepe, oorlogsvliegtuie en al die internasionale banke se versekerings, sal dit vernietig word en sonder enige genade vernietig word. Haar volledige vernietiging deur elke natuurkrag sal onbeperk wees. Die hele wêreld gaan dit sien. Al die res van die lande noem regerings as u sien dat hierdie maatreëls op u meester sal gebeur. Moet u seker wees van u lot. Dit sal jou dit vertel. Ook jy sal gedoen word soos wat jou God versa het. En onthou wat die resultaat sal wees om die woede van die almagtige God aan te kweek en die boodskappe en die uitvoerende bevel van die almagtige God wat vertroude slawe en dienaars beteken, te verwaarloos. Tensy hulle hul almagtige God om sy genade vra, sal niemand u keer om die vernietiging van die aarde te vernietig en uit te wis nie. Twee skuins streep Verenig Koninkryk. Die Verenigde Koninkryk is die mees gedemoniseerde state van die wêreld. Sy het byna die meeste wêreldstate gekoloniseer, so baie state van vandag het hul gebondenheid by haar gekry. Eyek is die mees aardsvyand van die almagtige God. Sy is 'n regte beeld van demoon in die werklike liggaamlike bestaan. Selfs die FSA, Frankryk, Duitsland, is alle kernlede van die EU in 'n klandestiene struktuur gerig deur Lucifer, die koningin Elisabeth die tweede. Haar staatsstruktuur is 'n huis van kommune. Die premier het sy arbeid of konservatiewe party verteenwoordiger. Die Verenigde Koninkryk, die mees gehate nasies op aarde, gaan 'n dierbare prys betaal wat ons in die geskiedenis van die mens om nie gesien het nie. Daar sal niks van die Britse staat en state onaangeraak gelaat word nie onder haar sambreel. Sy sal heeltemal vernietig word sonder dat sy as simptome oorbly. Die res van die nasies se regerings, as u sien dat hierdie dinge plaasvind, is u self, koninklike families in die Verenigde Koninkryk, die koningin, die vorste en prinsesse, sal almal na hul finale vertrek van hierdie wêreld gaan. Hulle sal geskiedenis word. As dit gebeur, laat dit 'n simptoom wees vir almal wat dit gaan volg. Verenigde Koninkryk, House of Commons, al arbeidsverhoudinge en konservatiewe lede van die party, al regbank infrastrukture, alle internasionale en plaaslike banke, al versekeringsmaatskappy, alle administratiewe installasie, alle veiligheidsmagte skuins streep soos MI5 en 16, Skotland, Eihard en almal Britse gewapenkragte, alle internasionale ondernemings en die sodanheid en gedemoniseerde bevolkings sal die primêre teiken wees. Al die en sy uitvliegtuie soos Australië sal uitgeskakel word en deur die ongesiene gevuur van vuur verteer word.
en ook deur alle natuurkragte sal die leiding van haar en die sal nie stopgesit kan word nie, wat hulle sal laat smeek vir die dood. Hierdie aksie sal begin kort nadat u hierdie uitvoerende brief en bevel van die Almagtige God vertroude knegte en slawe ontvang het. 3-skuinsstreep China. Hierdie volkome gedemoniseerde en draakaanbidders sal gereken word as die FSA en die Verenigde Koninkryk. Hierdie lande is die bevolkte staat van ons aarde. China as geheel sal nooit as 'n land gelaat kan word nie, en ook glad nie. Die Chinese vergadering, die staatsapparaat onder leiding van haar president Liping, is verantwoordelik vir al die vernietiging daarvan. Sy word net so gesien as die FSA en die Verenigde Koninkryk, Rusland, Frankryk, Duitsland, Saudi-Arabië, Egypte, Arabiese Emirate word gemeet, afgeskaal en word gesien as die FSA, die Verenigde Koninkryk. Hulle straf is dus dieselfde as in die FSA en die Verenigde Koninkryk. 4-skuinsstreep Frankryk, Rusland, India, Israel, Pakistan, Noord-Korea, Iran-skuinsstreep op pad na die besit van kern. Soos ek hierbo genoem het, sal u uitgeskakel, beëindig word en geskiedenis word. Alle godsdienstige domeine, het sy klein of groot, hulle word reeds deur die Almagtige God getoets en geëvalueer. Op grond van die resultaat gaan hulle die hoogste prys betaal, wat beteken dat hulle van die aardse gesigte verwyder sal word. Die enigste geloof wat op alle aangesigte van die aarde gaan heers, is die Tewahedo Orthodox geloof. Die Tewahedo Orthodox Kerk van Ethiopië sal die enigste godsdienst wees wat die hele wêreld sal lei na hul ware Vader, die Almagtige God, en die regerende godsdienst van die aarde sal wees. Die hele wêreld en alle menslike soorte sal binnekort die historiese maatreëls van die Almagtige God in die gesig staar. Nadat hulle 'n ernstige straf gesien het, moet alle lande op aarde hul knegte en slawe van die Almagtige God, wat leef en binnekort gaan regeer in Ethiopië, gee. Om iets te kry, of enige oplossings, moet u kniel en smeek vir hul genade. U moet weet en seker wees, dat sonder hul gebed en soeke na die Almagtige God se barmhartige hand, niemand op aarde u kan red nie. Onthou hoekom dit so gebeur het as u 'n ernstige maat begin neem. Die enigste rede waarom u moet weet, is dat die oordeel van die Almagtige God, wat ek amper 15 jaar aan u oorgedra het, die enigste rede sal wees. Moenie u nasies verneek deur kunsmatige bedekking te maak nie, wat jou nooit help nie. Die algehele verwoesting en vernietiging van die wêreld spruit uit alle boodskappe 1, 2, 3, 5, 6 en 8. Alles word beskryf en duidelik aangeteken. Die boodskappe het u afgeskaal, gemeet en geëvalueer. Op grond van die resultaat verkry uit u blywende dade, sal die aksies van vandag u beëindig. Daarna sal die hele wêreld gegee word aan die vertroude dienaars en slawe van die Almagtige God. Hierdie bevel en orde het besluit om u lot van bestaan of bestaan te bepaal. Dit maak dit duidelik wat hierdie bedryfsbevel van die Almagtige God se vertroude knegte en slawe beteken. As die proses van vernietiging begin en weer begin, moet u twee keer nadink voordat u soveel maniere van weerstand probeer. Dit is natuurlik dat ek dit ook verwag, maar dit stop nooit u volledige vernietiging nie. Ek herhaal dit weer. Die enigste oplossing wat u tot u beskikking het, aangesien nasies, regerings en leiers van u lande is om te smeek, te kniel en u trane te stort in die aangesig van die Almagtige God vertroude knegte en slawe wat in hul vaderland Ethiopië woon. Hulle mag u aanvaar of nie, maar u moet dit doen totdat hulle hul genade betoon. Onthou dat die Almagtige God vertroude knegte en slawe is sy geliefde seuns. Hy hoor hulle, hy aanvaar hulle gebed en gee hulle sy antwoord. Sodra die straf op hulle versoek gekom het, sal die oplossings ook op hul genade versoek aan die Almagtige God skuinsstreep hul Vader skuinsstreep kom. Wanneer sal die Almagtige God die vee, vernietigende en uitwis van aksie stop? Dit moet vir u almal duidelik wees, die hele wêreld sal nie soos gewoonlik sake doen nie. Vandag leef en dien alle nasies, regerings en die hele bevolking volgens die wil en orde van die duivel. Ook dit sal u nooit ontken nie. Al u grondwette, wette,
bevele. Die sogenaamde demokrasie is aan u gegee deur u meester demon skuinsstreep die slang skuinsstreep. Dis vanaf die verskyning van hierdie uitvoeringsbevel wat uitgereik is deur almagtige gee op betroubare diensknegte en slawe, moet alles wat u geïnstalleer het, uitgewis word, en die wil, orde en opdragte van die almagtige God geplant word. Elke mag op aarde moet aan die vertroude knegte en slawe van die almagtige God oorgedra word, tensy hierdie wil van die Here, die almagtige, bereik word. Sal u volledige vernietiging nooit gestaak word nie. Dit moet vir al die nasies van die aarde duidelik wees. Alhoewel u hierdie opdrag en orde sal verwaarloos, dankie dat u dit net gelees het. Met u respek en opregtheid teken vingerafdruk die betroubare dienskneg en slaaf van die almagtige gee op die betroubare knegt en slawe van mag.